Amen. Amen. Al voel hy my gelus vanmôre, ek het apostels met die banke sy hulle voor sit, dan sit ek in die bank. Om in die bank te sit maak my nie minder geapostel. Nee, ek het by kerk gekom, mag julle eers vir die raad, dag maar dank vir die gemeente, kom ek by kerk, wel eers vir die gemeente, dag maar geen dank vir die raad. Dit maak my nie minder geapostel. Jy glo jy apostel, jy moet die grootste beker uitdrink van jou amper so hoogste en die Jakob 'n klein bietjie drink. Dit maak my nie minder apostel, al kry ek 'n kelkie, dit maak my nie minder apostel. Al kry ek ook niks. Dit maak my nie minder. Minder nie. Wat belangrik is, apostel Lera en apostel u ook, en so vir al die kandidaate hier, daar gaan plekke kom waar jy belangrik is. Maar mense wat die mic vir jou herken en sê, Dr. Dit en Dr. Dat en Dr. Die, kom sit hier voor en Bishop die en Bishop die. Daar gaan daar plekke kom waar jy nergens herken word. Is so, is so. Dan stap jy in en dan moet jy met die agterste blik in van niemand notice jou nie. Maak nie vir jou minder. Minder nie. Amen. Daar gaan plekke kom waar ek 'n spreek breed gaan kry. Dan maak ek gebruik daarvan, maar daar gaan 'n plek kom waar hulle net gaan vra met die oop met gebed nie. Dit maak my nie minder apostel. Amen. Amen. Want weet jy wat ek in my tyd? Daar is 'n boodskap loon. So het gaan nie altyd om my nie. As die boodskap loon nie vir my is nie, kan ek nie praat nie. Amen. Want die boodskap, want hoe lyk dit ek praat maar ek kry nie loon nie. Daar is 'n boodskap loon. Amen. Soos God my nie geloon het vir die oggend nie, hoe durf ek praat? Kom. Is so. Jy wat so praat lustig is. Here, En Here. spreek dit lustig. Ek het nooit meer vir Annie Bout van 'n serie want die kerk het 'n dag weer gegaan oor hulle. En ek moes so graag iets gesê het. Ek sien jou beerd. God werk, ek ken 'n God wat werk teen programme. My God werk nie met 'n program. Glad nie. My God werk teen programme. Amen. Amen. 'n Program moet daar in die rigting van die kerk te hou. Maar as jy heel uitstap, dan moet jy maar toemaak. Jy moet terug staan. Dan moet jy terug staan. Wonderlik. Ek jou Ek programme het net met 'n preek by grootsampte, Here, ek is so hartseer, ek het 'n goeie woord daar. En ek sien die skare ook, ek sê, Here, ek kan lekker bevom met verkeerde gaan. Toe sê die Here, ek wil net die skrif lees en hoe sit. Ek sê, ek wil net die skrif en dan sit ek. Maar toe bereik God iemand, iemand wat na my gepraat het. Want die boodskap loon was vir my. Al het ek die woord by my, die loon was by my. Ons sal ja, julle is vroue van die Here, Jesus. Dis 'n groot geleentheid. Ek moet nou van my hoogheid op julle uit. Die apostel I know that I can make it. I know that I can stand. No matter what may come my way, my life is in your hands. I know that I can make it. I know that I can stand. No matter what may come my way, my life is in your hands. Apostel Emma Lera, hoor wat sy doen. Hy is 'n prophetic utterance wat jy oor jouself moet sê. I know. I can make it. Regardless the odds against me, I know that I can make it. Weet jy hoekom? Weet jy hoekom? You know why I know I can make it? Want daar is soveel my. That's why I know. So So baie traan. Daar is te veel. Wie drom is vir my? In die agtergrond van die sin, terwyl ons ons hande uitsteek. Daar is so alles weg. Jou my. Terwyl almal saam.